Goeienaand kijkers en welkom terug bij episode 10 van Ek Bly Boer. Hier waar ons net lekker sit en gesels. En soos wie julle weet, hier die laatste 1 tot 9 episode het ons gepraat met ander kunstenaars en hoor hulle doen en late. Maar vanavond het ek besluit om bietjie oor myself te gesels as aanbieder van hierdie program en vir julle te vertel wie is Johan van der Merwe. Wel, ek is al 18 jaar in die musiekbedrijf en dat die wereld vol getoer. Ek het baie vertonings gedoen en ook vir kunstenaars geopen en het was my net verskriklik wonderlik om in die bedrijf so ver te gaan en het is net lekker om muziek in jou aarde te hee, want as mense muziek in jou aarde het nie, dan kan jy nie lekker nie, jy voel ook nie lekker nie. So het is my wonderlik om vanaand die geleentheid te hee om oor myself te praat en vir julle ook my nieuwe muziekvideo bekend te stel by die name Ek Bly Boer. So, soos ek gesê het vir die laaste 18 jaar in die muziekbedrijf, ek het 2 klankuitvieringsmaatskapie by die name Johan van der Merwe Muziek en Acoustic Productions en ek dink nie daar is regtig baie kunstenaars in die land wat nie op ons verhoog of op ons klank gesing het nie. As ek kyk na my busverhoog, my mobiele verhoog, soos hulle dit noem, die Transformer, hy het al die naam gekry, Transformer, want jy ry hom na fees toe, jy stop daar, jy maak hom fisies oop in 5 minute en jy sit met 'n 8x6 verhoog. En dit is net fenomenaal en lekker om op daai verhoog te sing. So kom ons gesels 'n bietjie oor myself, Johan van der Merwe. Ek is 18 jaar in die musiekbedrijf, ek is getroud met 'n pragtige vrou en ek het 3 pragtige kinders. En nog steeds gaan ek vorentoe en ek geniet die muziekbedrijf wat my passie is. Soos ek altyd vir mense sê, ek is 'n kunstenaar in eie reg. Ek behoort nie aan 'n platenmaatskappy nie. Ek doen wat ek voel, ek wil doen en ek gaan waar ek wil gaan. Kyk, om aan 'n platenmaatskappy te behoort, is eintlik wonderlik. Ek is nog net nie daar nie. Ek het nog nie besluit, dis die route wat ek wil gaan nie. Hulle is baie goed vir kunstenaars. Die oomblik as jy aan 'n platenmaatskappy behoort, dan klim jy net die leer. Jy klim hom net. Maar op die ou einde van die dag moet jy ook so jou kant bring om saam met daai platenmaatskappy die leer te klim. So ja, ek stel vanaand bekend my nuwe musiekvideo. Ek Bly Boer. En dis waar ons op die naam gekom het van die program ook. Ons het laas jaar, Oktober, November, het ons begin gesels oor die liedjie Ek Bly Boer. En Joe F. het my geskakel en vir my gesê, Johan, ek het vir jou 'n song wat 100% by jou kan pas. En ek het gesê, Joe, is jy seker is 'n lekker song? Toe sê Joe vir my, dit is die song vir jou, want dit is wie jy is. So dis vir my lekker om 'n boer te wees en te glo in wat ek glo, en te glo in my God, en my volk, en my land. Dit is vir my verskriklik, verskriklik lekker. En laas jaar December, toe doen ek 'n vertoning saam met Ray Dillon, Joe F., Wynand en Sherida en Jeffries, en Joe sê vir my, hier's die song, hy is klaar geskryf. En ek het die song by hom gevat, en ek het hom deurgeluister, en ons het besluit om hom bietjie te verander, so dat ek my feel ook in die song kan insit. En dit is wat ons toe gedoen het. Ek het na 'n goeie vriend van my toe gery, Ashley Maak Lyn van Loudmouth Studios, en ek vir hom sê, Ashley, kom ons doen iets groots met hierdie song. En Ashley het vir my gesê, ons gaan. En ons het deur die studio gehardloop en opgeneem. En julle weet mos hoe gaan dit in studios. En mens neem op en dan maak jy foute, en neem jy op en dan maak jy foute. Ek sal nog eendag sal ek daai backstage studio video sal ek vir julle stuur dat julle kan hoor. En ons het die song opgeneem en hy het fantasties uitgekom. Ek is baie gelukkig met hom. Daar is baie mense daar buitekant wat hom geniet op hierdie stadium terwyl ons hom nog nie heeltemal bekend gestel het nie. En toe besluit ons toe hierdie lockdown kom. Eintlik nie ek nie. Ek het nie eintlik besluit nie. Gustav Swering en JP Lensley. Gustav op my klankingenieur en JP Lensley my lightning engineer soos hulle dit noem, het net eendag besluit hulle gaan baie van my klank plaas toe bring sonder my medewete. En hulle het dit toe gedoen. Ek het nie eens geweet hulle het al die klank hiernatoe gebring nie. Hier op Voorbegin Lodge wat ook nou stil staan. Daar's nie gaste nie, daar's nie inkomste nie.
En ek het net een dag hier ingestap en hulle het my gesê, wat denk jy hiervan? En ek het so rondgekyk en gesê, wat wil julle maak met hierdie setup en hierdie verhoog in die saal in lockdown? En hulle sê toe vir my, ons gaan nou lekker geselsprogram begin. En ek sê toe vir hulle, genuine, is dit wat ons gaan doen? Hulle sê, jy het nie 'n keuse nie, jy moet dit doen. Ons kan nie in lockdown sit en niks doen vir onsself en die mense daar buitenkant nie. En dis waar het begin het, ons het toe gesels daaroor en ek sê toe vir hulle, dan noem ons die program ook sommer Ek Bly Boer, want dit is die nuwe titel van die nuwe song en die musiekvideo wat ons vanavond gaan bekendstel. En dis waar hy begin het, ons het begin met episode 1, ons is nou op episode 9 en as jy alle episode se views by mekaar gaan tel, dan staan ons oor die 500,000 views, wat vir my net fenomenaal en fantasties is. Ek dink die program doen goed. Ek dink ons help ook baie mense deur die program, mense wat swaar kry daar buite, mense wat sukkel, wat ek baie baie goed verstaan. Ek weet my vrou is betrokke by 'n insamelingsprojek Kos Skiets in Klerksdorp en hulle het al 'n groot bedrag geld en kospakkies ingesamel en dan distribueer ons dit soos wat ons sê deur die in Engels, deur die radiostasie waarvan ek ook die groot wit basis, soos hulle my noem, by 96.1 oorval stereo. Maar ja, my span daar is ook 'n baie, baie goeie span, lekker span om hier saam te werk. En is net lekker om vir die mense kos te gee, is net lekker om vir die mense te gee wat hulle nie het nie. Want ons kan eintlik hier sit vandag en jy wat daar buitenkant kan sit vandag en vir jouself dink en sê, maar ek het 'n bord kos, ek het 'n warm trui om aan te trek, ek het iets om my mee toe te maak, ek het 'n bed om in te slaap, want daar's baie mense daar buitekant wat dit nie het nie. En dis hoekom ons bes te probeer om almal daar buitekant te help wat ons kan bekostig om te doen. En dis waar die program vandaan kom, ons help ook so kunstenaars. Ek het nou al kunstenaars gehad, Wynand en Cherie, Joe F, Wynand, Richard van der Westhuizen, Marnie Jackson, en is ook net lekker om te weet wat doen my vriende in lockdown tydperk. Om terug te kom en bietjie met julle te praat ook oor my klankmense. Gustav Swering is my klankingenieur en wat 'n fenomenale persoon. Hy het ook sy eie maatskappy by die naam Gustav Swering Fotografie. En die foto's wat hy neem en die video's wat hy maak is ook fantasties. En dan sit ons met JP Lensley, wat hier op die ligte is, wat altyd daar is om hard te werk en altyd daar is om sy kant te bring. So, dit is ouens om op trots te wees. Dis al hoe ek 'n sukses kan maak van waar ons sit vanaand. En ek sê vir hulle baie, baie dankie, dat hulle die ding so ver druk en saam met my hierdie program bekendstel daar buitekant vir julle om te luister. Ja, as ek so terugdink, ek dink, Johan van der Merwe, ek sou so lekker gevoel het vandag as ek my ouers hier kon gehad het. My vader is al 25 jaar terug oorlede, my moeder is 11 jaar terug oorlede en 'n mens dink elke dag aan hulle en wat sou hulle gesê het? Wat sou hulle vir my gesê het? My kind, wat maak jy nou? Of waar is jy nou? En graag wil ek van hierdie geleentheid gebruik maak om net so paar reeltjies uit twee liedjies uit te sing wat my verskriklik herinner uit hulle uit. So daar's nie klank by nie, daar's nie instrumente by nie, dis maar net 'n droë stem met geen effekte en dinge. En as ek aan my moeder dink, dan dink ek aan die liedjie. Ek dink vanaand aan jou. Die liedjie se naam is My Liedjie vir Jou. Ek dink dit is sy naam, ek kan nie heeltemal onthou nie. Maar 'n mens raak ook eintlik so half bewus hier aan dink. En ek wil graag vir julle 'n stukkie doen en dan van my pa ook 'n stukkie doen en dit klink so. Ek dink vanaand aan jou en aan die wilde kusse golwe. Ek dink vanaand aan jou en aan die eindelose strand. Ek dink aan rotskastele, watervalle na benede. En beeste paadjies sukkel oor die rand. Jy weet, as ek so opkyk na bo, dan dink ek, as ek daai song in my kop kry, dan dink ek, moeder, waar is jy? Moeder, gesels met my.
praat het met my. En dan my pa, kijk, hy was ook maar een Danny Botha fan gewees, en hy was een country fan, en dit was altijd ook zo so lekker, en dan denk je aan hom, as jy net so sit en denk, en pa, waar is jy? Wat so jy gesê het, wat ons vandaag aanvang, zou dat jou goedkering weggedraad, en hy het verskrikkelijk gehou van The Gambler. En kom ons doen een stukje van hom. On a warm summer's evening, on a train bound for nowhere, I met up with the gambler. We were both too tired to sleep, so we took turns in staring out the window at the darkness. The boredom overtook us, and he began to speak. Ja, hel is lekker om net te dink. As jy die muziek luister, dan denk je aan je ouders, wat vandaag nie meer daar is nie. Maar so moet die mens aanbeweeg, en jy moet kan gee, en jy moet kan neem. Is wat ek altijd vir mense sê, my slogan in lewe is, wees die beste wat jy kan. Jy kan nie beter wees, as wat jy jouself toelaat nie. Want hoe wil jy een situasie aanpak, of iets in die lewe aanpak, en jy gee nie jou beste nie. En mense moet altijd jou beste gee. Dat my pa my altijd geleer het, of altijd van die story vertel het, my kind, elke dag as jy stap, dan sien jy, daar is twee rye voetspore. En die oomblik wat jy net een rye voetspore sien in die sand, dan moet jy vir jouself dink en vir jouself sê, dit is die tye wat Jesus jou dra. Jy loop nie alleen nie. So die een rye voetspore is joune wat weg is, en is net Jesus sin wat daar is. En ek dink daar is verskriklik baie een rye voetspore in hierdie land op hierdie stadium, want ek dink jy as het draai wat een mens kan loop of kan gaan, waar jy nie een rye voetspore het, waar God ons dra nie. So vir allemaal aan buitenkant, kyk mooi na jouself, bid vir God, want God sê altyd, vra en ek sal vir jou gee, klop en vir jou sal oopgemaak word. En as ons nie kan handel op daai wyse nie, dan kan ons nie verder gaan in die lewe en vorentoe gaan nie. Aanbid vir God, vra vir God om jou te help, vra vir God om jou by te staan, en ek kan jou waarborg, op sy eie tyd sal hy vir die bystand en die onderskraging en die liefde gee wat jy nodig het. So, ek wil ook net baie dankie sê vir ons borge wat ons het, wat ook bystand lever op baie maniere, en hulle is ons hoofborge vir Radio Oorval Stereo 96.1. Dit is Kakemotors Klerksdorp, groot vriende van my, Orania Toyota Klerksdorp, net soke groot vriende van my, Rack Science, eintlik is allemaal vrienden van my, Rack Science, die Oorval Stereo 96.1, Voorbegin Lodge, hier waar ons sit vandag, waar het eindelijk so lekker is, want as ek hier uitbeweeg, dan sien ek hier wild, ek kan naar die skape toe stap, ek kan naar die Lucerne lande toe stap, ek kan iets gaan regmaak, ek kan iets gaan verf, ek kan iets gaan doen, so Voorbegin Lodge, ja, baie diep plek in my hart, want hier voel jy verskriklik naby aan God, want die natuur is net God. En dan sit ons met Gustav Swering, soos wat ek net nou gesê het, fotografie, hulle is daar vir ons, en dan Dana Pretorius van Big Bang Productions, vir hom moet ek ook eindelijk baie dankie sê, want hy het in die lockdown tydperk het hy gekom, en ons het die muziekvideo geskiet, waarvan my vrou die bestuur, die video bestuur het, die regie was, soos hulle het noem. En daarna het ook hard gewerk, en hy video verskriklik vinnig geëdit en sy beste gedoen, en ja, ek wil vir jou ook sê, daarna, baie dankie, en mens kan altyd die pad, saam met mense soos julle stap. Ek dink, dit is nou tyd, ek het nou genoeg gepraat, ek sal op 'n volgende geleentheid, sal ek programme opneem, om vir julle precies te vertel, van wie ek is, want ek dink, ek het ure en ure en ure nodig, om julle te vertel, waar ek vandaan kom. Maar ek dink is tyd, ek dink is my tyd nou, ek dink is tyd dat ek ook net my ding vir julle vertel, en my ding doen, want ek is altyd daar vir allemaal, ek gee dan vir allemaal, ek staan allemaal by, en ek tel allemaal op in die lewe, maar nooit dink ek werkelijk aan myself nie, en ek het tot die groot skok agtergekom, en vir myself gesê, Johan, kyk bietjie na jouself ook, jy kyk net na ander,
Maar het is my wonderlik. Het is my wonderlik om na ander mense te kyk. Maar het is tyd. Het is tyd om na myself te kyk. En ek wil graag met julle hierdie video deel vanavond. Ek bly boer. En ek hoop julle geniet om. En soos wat ek altyd sê, met my uitgang in die lewe. En as ons klaarmaak met die program, staan regop, staan sterk. Ek sal eer julle. Cheers. Blazen vallen, droewe landen, bloed en zweet tap van mijn handen. En ek blij boer. Gekruiste handen op mijn knieën naar boer. Die Heere weet dat ik glo, want ek blij boer. Hier die stof, die zon. Water, hoor die gedreun. Ek weer sy genade, God wat sy trane leen. Storm kom en klop by my, probeer my van my land bevry, maar vast staan ek gewortel in my land. En ek, ek bly boer. Maar ek weet, dis als uit my hande uit, dis als van boe as jy jou oe sluit. En ek bly boer. Deur die stof, die son, trek water, hoor ek die gedreun. Ek weer sy genade, God wat sy trane leen. Storm kom en klop by my, probeer my van my land bevry, maar vast staan ek gewortel in my land. Wind en weer probeer my omwaai, ek sal aanhou plant en lande vol saai. Ek weet ek is aan die regte kant, want ek bly boer. Want ek bly boer. As jou kind nog kan speel en jou vrou staan en lag, weet ek, hy is hier. Môre is nog 'n dag. Storm kom en klop by my, probeer my van my land bevry, maar vas staan ek gewortel in my land. Wind en weer probeer my omwaai,